Ons het verlede week met Willie Klerk gesels oor die Lits SA databasis en vandag sit ons daardie gesprek voort. Willie, lekker om jou weer te sien. Dankie. Willie, ons weet die datum vir produsente om te registreer vir die databasis het al verstryk. Wanneer kan ons die implementering verwag? Die feit dat daar 'n beperking op die beweging van vee was, het so alwe dringendheid geskep. En toe die minister die beweging van vee oopmaak, toe verval die dringendheid. En nou is ons op hierdie stadium afhanklik van die staat om vir ons die skakels te gee om te kan implementeer. Hoe ons om gaan begin is, vir 3 weke gaan ons alle kommersiële produsente toelaat om te registreer. Ons kategoriseer dit as almal wat vir BTW geregistreer is vir 3 weke. En daarna gaan ons in die provinsies in. Die abattoirs, die veilinghuise, die veilingskrale, hulle gaan die laaste klomp wees wat gaan registreer. Maar ons hoop om so vinnig as moontlik te kan begin. Willie, watter kostes gaan daar wees vir produsente om te registreer en hierdie stelsel te gebruik? Dis gratis. Die koste vir produsente gaan wees is wanneer ons begin met identifikasie, dan waar jy moet oorplaatjies insit. Oorplaatjies koop ons op hierdie stadium reeds, maar dit gaan heel waarskynlik net 'n bietjie duurder oorplaatjie wees. U kan geregistreer wat dan beter tegnologie voldoen. Willie, hoe werk die databasis om die beweging van vee te beheer? Ek gaan vir jou sê, Annelie, ek wil 10 beeste verkoop. Jy het 'n veilingskraal. Ek gaan op die stelsel en ek sit die 10 beeste wat ek wil verkoop, sit ek op die stelsel in en ek dui aan, ek gaan dit aan Annelie verkoop. Die oomblik as Annelie my invoeging aanvaar, laat 10 beeste aan jou toe kom, sê jy accept. Die oomblik as jy accept, dan kry ek 'n bewegingspermit. Met ander woord, vir my, dan sê as ek, goed, ek kan 10 beeste beweeg van my plaas na jou abattoir toe. Sodra dit weer by jou in die abattoir kom of by die veiling, gaan dit in jou stelsel in en die stelsel skuif hom verder na die volgende eienaar toe. Maar hy werk heeltyd op 'n basis van die persoon wat die diere ontvang, moet dit aanvaar voordat daar beweging kan plaasvind. So dis hoe hy gaan werk. Willie, laastens, hoe lank gaan dit vat om die wetgewende implikasies af te handel? Ons werk 12 jaar aan hom. So dis 'n relatiewe tyd. Hierdie wette is in mekaar verweef. Dis die wet op dieregesondheid wat verander moet word. Dis die wet op diereidentifikasie. Dis die veediefstalwet. Daar's 'n klomp wat saam moet werk om hierdie stelsel te laat werk. Vir ons klomp wat nou al lank met die lidstelsel is, dit is ons enigste oplossing om vee te kan skuif en nie weer te kry dat die veilings toegemaak word, dat daar verbod op goed geplaas word ensovoorts nie, is om 'n stelsel van aspeerbaarheid daar te stel. Dis vir ons self eerstens, maar die buiteland daar buite, die Europese Unie wil verskriklik graag met Suid-Afrika op hierdie stadium besigheid doen, maar ons het nie 'n aspeerbaarheidsstelsel nie. So as ons vleis nog kan uitkry die Europese Unie toe, dan gaan dit met ons nog beter gaan. Willie, voorspoed met die volgende fase.